Wat beteken dit as 'n stroom van 0,2 ampère deur 'n gloeilamp gaan? Die korrekte antwoord is C. 0,2 coulomb lading gaan deur die gloeilamp per sekonde. Die eenheid van stroom is ampère. En 1 ampère is per definisie 1 coulomb lading wat elke 1 sekonde verby 'n sekere punt vloei. So wat beteken 'n stroom van 0,2 ampère? 0,2 ampère beteken dus 0,2 coulomb lading vloei elke sekonde verby 'n sekere punt. En in hierdie vraag beteken dit 0,2 coulomb lading vloei elke sekonde deur die gloeilamp. Nou ons weet C is die antwoord. Hoekom is die ander opsies verkeerd? Opsie A, per volt. Dit is nie noodwendig iets wat ons mee te doen het in fisika nie. 0,2 joule energie per sekonde. Nou joule per sekonde is watt en dit gaan oor drywing. Ons gaan later by dit uitkom. Hierdie is nie stroom nie. En dan D, voltstroom gaan deur die gloeilamp per sekonde. Hierdie is 'n interessante konsep en dit is ook nie korrek nie.